sê hy, ek weet wat se gedagtes ek aangaande jou het, gedagtes van voorspoed en nie teëspoed nie. Ek het vir jou 'n hoopvolle toekoms. Dis hier. Maar tussen hier en hier gaan jy storms kry. Gaan jy in ewige storms wees. En die kind van God moet weet wat om te doen, hoe om op te tree in hierdie storms. En die nommer 1 ding wat Jesus hulle geleer het vir hierdie disippels is dat hy nie altyd daar gaan wees nie. Daar gaan 'n dag aanbreek. Hy het dit op soveel wyses vir hulle probeer vertel en dit het nie vir hulle sin gemaak nie. Want hulle het gehoop en geglo dat hy is die Messias wat gekom het, wat alles gaan verander. En Jesus sê vir hulle in Johannes 16 vers 7: Maar ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. So hy berei hulle voor vir hierdie storm. Maar nou sê hy ook vir hulle, ek gaan nie altyd hierso wees nie. Ek gaan nie daar wees en ek dink hulle dink daaraan, wie gaan vir die krepele sê staan op? Wie gaan vir die blinde sê kyk? As hy nie daar gaan wees nie, wie? Waar ons wat hier agter gestaan het, wat nou? Wat gaan nou gebeur? Wat van ons? Wat se rol moet ons nou speel? En Jesus kom en hy sê dit is voordelig vir julle dat ek moet weggaan. Want ek gaan vir julle die Heilige Gees los. En dit is wat hulle nog nie kon verstaan het nie. Hulle verstaan nie wat is die Heilige Gees, wie is die Heilige Gees? Maar Jesus het nie gekom en alles net op hulle uitgegooi nie. Maar hy was besig gewees om deur elke genesing, elke wonderwerk wat hy gedoen het, het hy stelselmatig vir hulle geleer wie en wat is die Heilige Gees. Amen.